Vir meeste mense is 'n gym 'n baie intimiderende plek. Om gewig te verloor is nie maklik nie. Dit is moeilik vir meeste. Maar nie as jy 'n span het wat jou ondersteun nie. En vandag is dit my voorreg om hierdie span vas te vang wat vyf mense se lewens gaan verander oor die volgende 3 maande. Ek hoop julle is reg vir 'n inspirerende storie. Maak seker om hierdie series te volg en hierdie volgende pages te volg ook. So, nietemin, kom ons hoor waaroor dit gaan. Hallo, ek is Debbie Voigt van Wellness Fusion en ek is hier vanaand om vir julle 'n ongelooflike lekker kompetisie voor te stel. Maar voordat ons daar begin, wil ek julle vertel van ons. Ons is Wellness Fusion, wat 'n totale sambreel is. Onder die sambreel het ons verskeie mense wat almal bydra tot die welsyn van vrouens. Maar hierdie week gaan ons spesifiek op gewigsverlies. Hierdie volgende 3 maande gaan ons fokus op gewigsverlies. Ons het twee tipe pakkette wat ons bymekaar gestel het. Ons het of die holistiese approach of ons het die in-salon treatments approach. Ons het vyf deelnemers gekry waarvan 3 die holistiese manier volg en 2 die in-salon treatments volg. So ons is baie opgewonde om eerstens te sien wat die resultate van beide is. Maar dit maak eintlik nie saak watter kant wen nie, want op die ou einde van die dag wil ons hê al vyf moet wen. So kom ek vertel julle so 'n bietjie van die holistiese benadering. Ons het 'n on-site dieetkundige. Ons het 'n dame, Lauren, wat vir ons body stress release doen en counselling gee om jou kop reg te kry, want om gewig te verloor is nie net van wat jy in jou mond sit nie. Dit het te doen met jou emosies, met waar jy is in jou kop. En as 'n mens nie al hierdie goed aanspreek nie, dan is jou journey om gewig te verloor soveel moeiliker. So die holistiese approach het dan ons dieetkundige, ons het Ebenita wat ons personal trainer is en dan het ons vir Lauren. Hulle drie werk saam om die drie dames op hulle journey te vat. Nou nie net 'n maerder jy nie, maar ook as 'n geheel persoon. Dan aan die ander kant het ons ons in-salon treatment. Ons gaan hulle twee gaan die Mesoslim inspuitings kry sowel as die laser treatments en dan gaan hulle ook EMS kry. Nou EMS is electrical muscle stimulation. Dit is die luier manier van oefen, maar tog ook doeltreffend. So dit is vir my baie lekker om julle dan later aan almal voor te stel. Elke coach, elke dieetkundige, elkeen van hulle gaan deur hierdie mense se hande gaan sodat ons na 3 maande kan sien hoe hulle ontwikkel het en hoeveel hulle van hulself verloor het. Ek is Benita de Wares van Peak Performance, die eienaar hierso. Ons is besig met die Biggest Loser event. Is baie excited daaroor, as ook die nuwe gym wat ons sopas gebou het. En die journey wat ek met elkeen wil hê, is elkeen se eie journey om hulle eie peak te bereik. Hi, ek is Tiamay Klassen en 46 jaar oud. Ek het die geleentheid gekry om hierdie vas te vat met twee hande en Biggest Loser deel te neem. Ek sien uit na die journey, nie net vir die gewigsverlies nie, maar so ook om nuwe vriende te maak, maerder te raak, fit te raak en meer tyd saam met my kinders te spandeer. As jy my weer sien, is ek aan die ander kant van die saak. Hi, ek is Ilse. Nader aan 60 as wat ek wil wees. Journey gaan begin. Ek wil energie hê. Soos jy ouer word, dan dink jy, "Jog, jy is besig om minder energie te kry. Ek verloor my soepelheid." So ek hoop om by die gym aan te sluit om te sê ek wil my liggaam laat werk vir my. Ek wil laat kos werk vir my en dat dit nie net vir my lyfie werk nie, maar dat ek actually kan beter voel, beter lyk. En ja, as ons weer praat, dan gaan ons beter weet wat die journey is. I'm Christina Alberts. I'm 33 years old. I'm ready to start this journey as the Biggest Loser challenge. And yeah, I just want to become my old, happy, fit, healthy self. Hallo, ek is Marcus van Body Lab hier in George. Hierdie jaar met die Biggest Loser gaan ek my twee contestants hier in die gym oefen met die EMS suits. My goal hierdie jaar is om te seker te maak ons kry hulle selfvertroue weer terug. My name is Jay. Hi, my name is Jason. What I want to get out of this Biggest Loser is just better health, and then I can have more time to play with my son because overweight people, they don't really last long. Hallo, ek is Lisa Estreisen. Ek is 'n dieetkundige by Therapy Connect en ek het laasweek al die deelnemers gesien vir hulle eerste konsultasie. Ons het ook gekyk na hulle body composition, wat vir my bietjie meer inligting gee om hulle beter te kan help. En van hier af gaan ons elke 2 weke hulle inweeg en bietjie incheck ook op hulle dieet en dan veranderinge aanbring soos wat dit nodig is vir hulle. Hi, my name is Lauren Jeffries and I'm a transformational coach. I'm assisting the team in a way of supporting their mental and emotional journey. So, what to do with the moments that come up, the triggers, the emotional eating, how they can manage those moments. And in that way, it's a long term goal. It's the long term process. It's not just in the immediate now with losing the weight, but how do they make this into the longer journey for the rest of their lives? So as jy meer inligting soek oor hierdie hele experience, maak seker om Wellness Fusion te gaan volg op Facebook of kontak hulle direk as jy sommer daarmee wil begin. Sien julle later, bye.